Welcome to this week's WILD&WONNERLIK. We visit the Dallas Safari Club Convention and Sporting Expo in Dallas and see what is on the calendar for the weeks to come. Ons het gaan kuier by die Dallas Safari Club Convention en Sporting Expo wat die 17de tot die 20ste Januarie in Dallas gehou is. Kom kuier saam met ons in die buiteland. Die wild- en jagspan is hier in Dallas by die Dallas Safari Club Convention. Ons het 'n paar bekende gesigte gesien, onder andere Jim Shockey, Eva Shockey en selfs Donald Trump Jr. Ons het besluit om met van die Namibiërs te gesels en hulle die vraag gevra hoe belangrik is jag as deel van hulle bewaringsmodel. 'n Bonus was ook om met hulle minister van Environment and Tourism te kon gesels. The hunting in private land, it has not only contributed to the owners of those farms, the farmers of those property, but also the value of the property was up because the animals that are there, the value has gone up because of trophy hunting, and therefore it contributes to the GDP and also for the owner as an incentive to keep farming and to keep conserving animals, because without these property owners conserving these animals, conservation in Namibia in terms of wildlife will definitely go down. And this is an incentive to the farmers to have income deriving from trophy hunting, as we call it, conservation hunting, and then they plow back to conserve our natural resources. That is our wildlife. Yes, it's good, pretty much good, that our breeders, wildlife breeders, game breeders, they keep on conserving, they keep on looking after our animals in order to make sure that our animals do not extinct. Because without them supporting the government and those communities where they are to make sure that conservation becomes a heritage of Namibia, our animals will be extinct. But with the support of the breeders, game breeders, definitely we'll have Namibia's animals thriving, wildlife thriving in the whole country. Trophy hunting is widely recognized as Namibia's greatest conservation success. Since the introduction of trophy hunting in 1960 in our country, we now have twice as much wildlife on private land than we do in national parks, and there's 3 times as much wildlife on private land than we had in the 60s. As you'll probably know, when Namibia's constitution was written in 1989, the sustainable utilization of our natural living resources was enshrined in the constitution. In other words, the right to hunt is enshrined in Namibia's national constitution. In both communal areas as well as on commercial farms, before trophy hunting, wildlife was seen to be in competition with cattle for grazing and water. Now, as a result of the value that trophy hunting has given wildlife, far greater than that of their meat, conservation community members, also known as reservations here in America, as well as private landowners, now cherish their wildlife and have moved over from primarily domestic stock farming to wildlife ranching. Namibia het 'n wonderlike produk met jag, veral met ons natuurbewaring, en Namibia se konstitusie maak plek of enforce eintlik, as ek die Engelse woord mag gebruik, volhoubare benutting van ons natural resources. Jammer vir al my Engels, ons is so in 'n Engelse bedryf, maar en dit het gemaak dat Namibiërs of ons op die privaat grond of in nasionale areas, nasionale parke, conservancies is, het ons regering eienaarskap van wild aan ons mense gegee, wat maak dat natuurlik wild baie meer opgepas word. Daar is ewesklik baie hoër waarde aan wild gekoppel, wat jag uiteindelik 'n groot konservasie
tool, as ek weer die Engels mag gebruik, uiteindelik maak. So ons is ontsettend gelukkig dat ons 'n regering het wat 100% vir ons ondersteun daarin. Uiteindelik is dit vir ons almal belangrik om ons wildlewe en ons natuur en veral ons habitat tot uitermate te beskerm. Jag as 'n bewaringsmodel is die enigste manier wat bewaring kan plaasvind. Veral in 'n land soos Namibië, waar ons 'n baie suksesvolle conservancy program het. Ek is gelukkig genoeg om redelik betrokke in die Zambezi te wees in conservancies. En wat ons deur die jare daar geleer het is dat sonder jag is daar absoluut geen bewaring nie. Ek sê altyd vir die mense, jy weet nie wat armoede is voordat jy nie in die Caprivi was in daai gedeeltes nie. Die mense daar sien letterlik 'n olifant as vleis, so die diere wat gejag word daarso gaan alles terug na die gemeenskap toe. Die geld wat ons verdien daarso, groot gedeeltes gaan terug in bewaring in, om anti-poaching te doen en om die gemeenskap te bevorder daarbo. So sonder jag kan daar nie bewaring wees nie, en dit is in 'n hele paar plekke in die wêreld al uitgewys, soos in Kenia en veral in Botswana wat toegemaak het vir die olifante. Ons het meer poachers aan die kant die rivier nou as wat ons in Namibië het. En dan die model van wildboerdery. Weer eens, as daar nie 'n waarde geheg is aan enigiets op hierdie planeet nie, gaan dit nie bewaar word nie. En wildboerdery sit 'n waarde aan spesiale diere, genetika veral. Ons het gesien dat diere selfs wat ons as gewone vlaktewild, so springbokke, gemsbokke, kudus, wat spesiale genetiese diere bitter goeie pryse behaal. En vir die toekoms van jag, dink ek is dit bitter belangrik om die spesiale genetiese diere spesiaal mee te teel, om te sorg dat ons in die toekoms weer die goeie genetiese diere kan beskikbaar hê vir jag. En ek reken dat sonder wildboerdery en die harde werk en geld wat daarin gaan, sal daar definitief groot probleme in die trofeejag in die toekoms wees. Ja, ons het op Mount Echu my paad begin. Dit was maar aan die begin wildvang gewees en toe oorgegaan na die jagbedryf toe en die toerisme en toe ons begin teel met wild ook en was vir baie jare goeie pryse gewees op die teelwild. Die pryse het bietjie afgekom deesdae, maar die groot ding met in die wildbedryf is maar mens moet die hele waardeketting gebruik. So mens kan nie meer net staat maak op een deel van die wildbedryf nie. Die teelpryse het afgekom, maar mens teel maar nog en dit is nog altyd goeie geld wat mens kry vir die teelbokke. Die jag is baie goed nog, die toerisme is baie goed die laaste paar jaar. So die groot sukses in wildboerdery deesdae is om die hele waardeketting te voltooi en om alles te benut. Ons doen baie vleisverwerking ook op Mount Echu, so ons gebruik die vleis en ek dink die toekoms sal nog meer en meer daaroor gaan van hoe kan mens elke aspek van die wildbedryf benut. Die waarde van jag in die konsessie-areas is ongelooflik vir die tradisionele mense in daai area. Hulle het nooit die finansiële waarde daarvan besef nie. Hulle het net altyd die vleiswaarde ontdek en nou word hulle betaal om die dier te harvest en dan kry hulle ook die voordeel van die geld wat hulle betaal word. Ek is 'n jagter op privaat grond, maar ook 'n wildboer en dit gaan hand aan hand. Ek moet aanvulling doen om die hoeveelheid te kan jag. En dis 'n ongelooflike inkomste vir die land en hoeveelheid werk wat ons skep. En oor algemeen maak dit 'n groot verskil aan die ekonomie waar jy die konsessie-areas het wat ons hulle geleer het om 'n dubbelwaarde te kry en ons wat die waarde toevoeg om die wild te teel daarbey. Het is ongelooflik hoe die Namibiese wildbedryf toegeneem het van waar ek begin het 30 jaar terug tot nou. Toe was alles oop en daar was basies geen wildboerdery nie. Vandag maak dit een van die grootste arms van die hele toerisme afdeling uit. Ekotourisme en die jaggedeelte daarvan. En dis ongelooflik waar die wildteelers vandag is. Waar daar destyds 1 of 2 veilings 'n jaar was, is daar nou 30 veilings 'n jaar. So
dit het ook 'n groot waarde toevoeging tot ons land se inkomste. Alhoewel ek redelik baie in konsessieareas en wildernisgebiede jag, is ek ook 'n jong wildboer in die ooste van Namibië. En ek dink dit is ongelooflik belangrik vir die toekoms van bewaring om wild te boer op privaat grond. Ek dink dit is ongelooflik belangrik dat ons wild boer op privaat grond, want die wildernisgebiede raak al hoe kleiner en wild raak weg en dis 'n feit. So as ons nie die wild boer en bewaar nie, gaan daar binnekort nie meer veel wild oorwees nie. Ek dink ook oor die jare heen het die jagters al die groot bokke uitgeskiet. So ons het indirek selective breeding toegepas deur om al die groot bokke uit te skiet. So ek dink daar's glad nie fout daarmee om met 'n groot horingdier te teel nie, alhoewel baie mense reken dis verkeerd deesdae. Ek dink ons skuld dit aan die natuur om te probeer regmaak waar ons ingemeng het. Jag, nou my insiens speel 'n baie belangrike rol vir die bewaring vir baie areas. Obviously, in die aard van die saak het ons in Afrika 'n groot probleem met bevolkingsontploffings, en as ons nie die mense in hierdie areas gelukkig kan hou en kan kry om saam met ons te werk nie, dan gaan hierdie habitat net nie verder voortbestaan nie, en dan veral in 'n plek soos bo in die Caprivi in Namibië, waar dit nog een van ons laaste areas is waar ons kan gevaarlike wild, olifante en buffels en goed jag, is die habitatbeskerming baie belangrik, en dit is belangrik vir ons om vir hierdie mense te laat verstaan hoe hulle kan baat vind by die contributions wat jagters maak in die areas, en dit op sigself verseker ons dat ons hopelik nog vir 'n lang tyd sal kan jag, maar ons het dus uitdagings waarmee ons werk, en dit word nie elke dag minder nie, en so die befondsing daarvoor vir al die projekte wat ons doen en beoog om te doen in terme van uitbreiding van klinieke, skole, en of course is die onderwysproses deur die skole baie belangrik. Verg groot befondsing, en daar is net 'n ander middel of weg wat dit kan befonds soos wat jag dit doen nie, want ons weet jag praat van groot geld, en veral as dit kom by diere soos olifante en buffels, en ongelukkig die kleinskaalse invordering wat my aan betref wat die anti-jagters doen dit net nie. En 'n baie ander belangrike punt is ook natuurlik om die voete op die grond te wees en direk betrokke te wees. Dit is maklik vir mense om in kantore te sit en in hulle glaskastele en opinies te hê, maar nie op sigself betrokke te wees nie, en dit is waar jagters die verskil maak. As 'n mens kyk na teeling, is 'n wil belangrik, en saam met dit jou moederlyn. Ek het nog nooit geglo aan net 'n bullyn volg of net 'n vaderlyn volg nie. As ons kyk na Tequila, dit is 'n baie besonderse bil wat een van die unieke is. In my teeljare het ek gesien, once in a lifetime kry jy 'n bil of 'n hings of 'n Santa bil soos wat Tequila vir ons uitstaan in die wildbedryf. Tequila se pa is die welbekende Mandala, ek dink die pa van vele rekordbulle in Suid-Afrika. En ma kant is ouma bok. Ouma bok 'n baie beproefde koei wat baie sterk bulle geteel het. Ons kyk na Charlie wat by hom Piet Warren was. In die wildbedryf gaan dit oor horinglengte. Die bil het mooi horings, mooi shape horings, goeie lengte, seker nie die grootste bil in die industrie nie, maar 'n bil wat goeie horinglengte het en baie beter horinglengte steel is wat hy is. En as ons kyk, hy's manlik, baie sterk kop. Sy manhare is kort, groot lyf, baie groot lyf bil met baie goeie bespiering. En dit is dan wat ek soek om mee te teel, om dit dan so oor te dra na sy nageslag toe. So ons kyk na Tequila se bulkalvers wat die oudste 4 bulle van hom is op 4 jaar 6 maande tot 4 jaar 10 maande, almal bo 50 duim.
En sy dogters op 5 jaar is almal bo 33 tyd die oudste dogters dan. Dit gee vir my die gemoedsrus om te sê dat die tequila een van die beter teelbulle in ons land is. Nukleêre DNA is vir my vandag is deel van my seleksie tools. Kyk ons na tequila se nukleêr van 97% suiwer zambies. Min bokke wat ons het en dit is hoekom ek sê tequila is vir my so besonderse stoetbul. Min diere wat ons mee teel vandag is dominant op hulle nukleêr wat hulle oordra na hulle nageslag toe. Tequila kan jy by 'n redelike hoë Zambiese kruiskoei sit en sy kalvers uit daai kruiskoeie en uit 'n 80% of 'n 78% Zambiese koei trek hy vir jou in die 90 in met sy nukleêr. En dit sê vir my, as ons gaan kyk na sy kalvers se eenvormigheid in terme van horinglengte en bouvorm en dan nou nog die krag van die nukleêre DNA wat hy oordra. En dit maak hom so die uitsonderlike bil wat ek admireer van hom. Kyk ons na tequila se bilkalvers. Die bulle gee vir jou 'n eenvormige prentjie regdeur. Almal van hulle baie sterk horings, mooi horingvorm. Lengte is daar. En dan as ons verder gaan kyk ons na die bulle se sterk karakters in hulle koppe. Kort manare, baie sterk bespiering. Dit is min wat 'n mens 'n dier kry in die stoetbedryf wat vir jou sterk bulle en sterk koeie teel. Tequila is weer eens die allrounder wat vir jou baie sterk koeie gee. En as ons na hulle gaan kyk, weer eens, as jy in die trop instap, sien jy tequila se dogters uitstap. In terme van horingvorm en in terme van hulle horinglengte. Gaan kyk ons na hulle bouvorm, baie mooi vroulike diere. Daar is nie 'n teken van te veel bespiering op hulle nie. Die wigvorm van 'n vroulike dier is daar. En dit maak my lekker kry. Dit is die lekker in die lewe van bokteeling. Kom ons kyk vir 'n laaste keer na ons Januarie uitgawe. Onthou om jou wild en jag by jou naaste handelaar te koop of in te teken daarvoor op ons webtuiste. In our first edition for 2019, regular contributor Lawrence Jennings and a few friends spent 5 amazing days hunting several unique animals in some of the most beautiful parts of Mozambique on pages 24 to 26. Moenie ons splinternuwe reeks Bakgat misloop nie. Christopher Roelof se fokus op die nuutste en handigste produkte in die mark en gee dit maandeliks 'n Bakgat stempel. Gaan na bladsy 19 vir ons eerste Bakgat produkresensie. On page 38, Seppi Silje brings you a couple of archery training techniques to help you get better and more consistent with your shooting. Seppi believes that quality is more important than quantity. There is no benefit to shooting hundreds of arrows using the wrong technique. He brings you tips on how to make your practice sessions count. On page 64 to 67, Professor Flippy Kluter gives us a live game trade outlook for 2019. For a great perspective of what to look forward to in the new year, read his article in the January edition. Hierdie jaar se veilings skop reeds vroeg af, so kry jou dagboek nader om die volgende geleenthede aan te teken. African Wildlife Auctions spring weg met 'n veiling vir exotic game breeders by hul veilingslokale in Valwater op die 2de Februarie. An event that everyone is looking forward to is the Pieter Toy Wildbedryf auction, where the famous Buffalo Bull Horizon will be on auction. Make sure you do not miss this auction on Friday 8 February at the Hedgehog's Nest, Rustenburg. Sluit aan by Tina de Jager en vriende op die 16de Februarie wanneer hulle die 3de Valley Venture Stud en Friends veiling by Wildswinkel se veilingslokale te Bella Bella hou. Volgende week is die Februarie uitgawe op die winkelrakke en jy kan lekker leesstof verwag. Maak seker ook om ons platforms dop te hou vir ekstra vermaak en nuus in die wild en jagbedryf. Tot volgende keer, totsiens.